Yes, ouens, dit lyk my hierdie jaar vir almal wat in Amerika wil gaan werk en almal wat al daar gewerk het wat weer daar wil gaan werk, is daar 'n bietjie challenges en lyk my baie van die boere in Amerika vat baie ouens nou weer nie terug nie as gevolg van omstandighede daar. Ek dink die Amerikaanse ekonomie druk ook maar 'n bietjie. Maar ouens, ek wou net baie graag hierdie met jou gedeel het en ek deel dit wanneer ek dink is nodig om te deel. En wat ek net wou sê is, ouens, ek hoor elke dag by manne wat my kontak wat werk gehad het wat nou nie weer werk het nie of die boer het nie sy kontrak hernie nie. En weet julle wat? Al wat ek vir daai ouens sê, is gee dit alles oor in die Here se hande. Gaan veld toe, gaan sit in jou kamer, maak die deur toe en stort jou hart uit voor die Here en vra vir hom om jou pad gelyk te maak. En ek hoor elke dag van iemand wat my kontak of iemand wat vir my WhatsApp stuur en vir my sê, "Jacques, jy sal nie glo wat gebeur het nie. Die Here het vir my 'n pad oopgemaak." En ouens, dit is exciting en dit is altyd op die einde van die dag, ek kan al die raad gee en die bietjie raad wat ek het. Ek is geen ekspert nie, maar ek bedoel die bietjie raad wat ek gee of die motivering wat ek gee, op die einde die beste motivering of die beste advies wat ek vir jou kan gee, is om op die Here te vertrou. God sal sorg. Hy maak die deur oop. En julle almal ken daai storie of ek bedoel dis in die Bybel waar Jesus sy disippels het die heel dag, die heel nag deur vis gevang, niks gevang nie en toe staan Jesus, toe skree hy vir hulle, "Gooi nou net bietjie, gooi die net aan die ander kant van die boot uit." En daar vang hulle mos nou al daai klomp vis en julle kan mos daai storie gaan lees, maar dit wys net as jy Jesus betrokke maak en hom ken in al jou weë, sal hy jou pad vir jou gelyk maak. Geen twyfel oor dit nie, ouens. En ek weet, ek gaan baie getuienisse nog hoor hierdie jaar oor dit. Sit alles in God se hand. Gee dit oor vir God, gee dit oor vir die Here en hy sal jou pad gelyk maak. So as jy challenges het en jy sukkel bietjie om werk te kry en jy wil graag in Amerika werk en of jy wil vir die tweede of derde keer oorgaan en jy sukkel nou, gee dit vir die Here oor en vertrou op hom.